Ek is Sharnay Viljoen. Ek het die voorreg gehad om gisteraand gelegitimeer te kan word en joh, wat 'n ongelooflike groot voorreg is dit nie. My ervaring van die studies oor die afgelope 6 jaar is gemengde gevoelens. Ons het 'n ongelooflike reis gehad en ek het die voorreg gehad om regtig ongelooflike vriende te maak deur my studies. Ek het gegroei in die Here. Ek het verskillende baie uitdagings gehad in terme van my geloof oor hoe ek dink oor God en dit het my regtig gevorm tot die mens wat ek vandag is en ek sal dit vir niks verruil nie. My toekomsdrome is natuurlik om die wêreld te verander. Ek het hierdie naïewe droom binne in my dat ek die wêreld eendag gaan verander en ek hoop om dit regtig te kan doen. Al is dit om een mens se wêreld te verander, sal ek gelukkig wees. My toekomsplanne is dat ek volgende jaar by Palisier gemeente 'n kontrakpos het. Ek gaan daar werk wat 'n ongelooflike groot voorreg is. Ek het kollegas wat saam met my werk en saam kan ons, glo ek, die wêreld stukkie vir stukkie verander. So dit is deel van my drome en deel van my roepingsverhaal is om ek het iets van God se genade in my eie lewe beleef. En gisteraand was dit so mooi toe Dominee Johan preek oor dit is uit God se genade uit wat ons in die bediening mag intree en dit is een van die merkers wat ek dink vir die res van my lewe my sal bybly is dat ek iets van God se genade kon beleef en dit is 'n ongelooflike groot voorreg, maar ook ek dink dit is ons doel om iets van God se genade vir ander mense uit te leef. So dit is my visie en dit is wat my dryf in die bediening om regtig God se genade vir die wêreld uit te leef. En dit is wie ek is.